Hallo my sopnat mense. Happy Thursday julle. Is kwart voor naweek en ons weer tyd vir 'n lekker sopnat eat with me. Ooh. Ekskuusie. Was my maniere. Julle, dit is Stony. Volgens ek sit by die vuurtjie, want dit is geweldig koud hier buite vandag. Like you would not believe it. Julle, maar dit is ook hoekom ek siek is, want ek is heeldag by 'n koue. Hallo Kosie. Ja, so ek het lekker my boek gelees en toe het ek nou lekker my pille gedrink. En ek het allerlei lekker goedjies gedoen. So nou gaan ons eet, want Auntie Michelle was weer bedrywig en sy het vanaand curry vetkoeke gemaak. Oh, julle, kyk net hoe sopnat lyk hy curry en die vetkoeke is so fluffy. I love this for me. Lekker curry bunny. Ah, wie ons weer mosse gedate, julle. Kom ons bid gou. Seën ons Vader, seën ons ete later, seën ons nooit gegete, baie dankie weer. Amen. Amen. Oeh, julle, ek is baie excited. Yo, julle, I love this for me. Julle moet mos nou die eerste happie vat en so sien julle, ek is baie deelsaam. Ons vreedsaam. Vang julle vreedsaam. Ons is vreedsaam. Jo, ek moes daai gewees ingeneem, maar dis lekker soetsuur curry, julle. Soetsuur curry is my favorite. Even al as ek curry nie soetsuur is, sal ek my eie asyn en my eie suiker bygooi om dit soetsuur te maak. Jo, julle, ek love die mince. Pleasure, Eva. Ek love die mince. Jo, julle, en die vetkoek is lekker sag en fluffiness. Jo, julle, vandag het ek daarom gewandel vir my money hier so, hoor. Werk gevra, werk gekry, werk is werk. Soos Dominee Farron sê. En ons sê dankie Here vir werk. Ek het baie campaign shoots wat ek ook moet doen en dit is ook hoekom ek baie min personal content maak, want dankie Here vir campaign. We love a sagte aardappeltjie. Julle, gister die tyd, I was busy dying. Maar die Here het my kom verlos. Die winter is baie terrible vir my, hoor. En ek drink multivitamins en alles. Maar ja, julle, ek dink ek is altyd over ambitious, so ek gaan nie nou dit klaar maak, joh. I love this for us. Geselligheid oor jaar. Altyd. Love you.